Ons lees die oordeenking vir die 18de Mei uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die titel van vanoggend se gedagte is sentraal. Ons teksvers kom uit Psalm 118 vers 29. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Innerlike rus en stilte kom van God. Wanneer iemand in die middel van 'n dag vol dawerende klanke doelbewus by hom vertoef en hom toelaat om jou met sy liefde en vrede en harmonie te vul, word so 'n persoon verander 'n koel, helder kuil tussen die riete waaruit hulle kan skep en verkoop word. Dit is nie altyd so maklik om met soveel helderte en innerlike harmonie te leef nie. Daarom is dit raadsaam om dit in te oefen. Wyle Vader Thomas Keating van die Benediktynse klooster in Colorado en leier op die gebied van toegespitste gebed, of beter bekend as centering prayer, het deur die loop van sy lewe baie Christene begelei om die skoonheid en krag van hierdie innige gebedsoefening te ontdek. Toegespitste gebed vra doodeenvoudig van jou om in stilte te sit en jouself oop te stel vir God se liefde vir jou en jou liefde vir hom. Die gebed strek verby gedagtes en woorde of emosies. Dit is net soos wanneer jy in die geselskap van 'n beminde sit. Nie een hoef iets te sê nie. Daar's 'n onuitgesproke samehorigheid en 'n woordelose begrip. Keating moedig die bidder aan om 'n woord of gedagte te kry wat hom kan anker. Elke keer wanneer hy aan iets anders begin dink, moet hy terugkeer na hierdie ankergedagte. In Psalm 118 gebruik die digter die woorde: "Aan sy liefde is daar geen einde nie," om hom telkens terug te bring na die enkel wete dat God se liefde absoluut eindeloos is. Here, dankie dat ek altyd kan terugkeer na die ankerwete dat daar geen einde aan u liefde is nie, waar my gedagtes ook al dwaal. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.